Die eindoordeel, deel 63. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die eerste gemeente van Java Shoan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internationaal. Is bekend met die Bijbelpakket, die Bijbel in twee boeken, voor R2200, as ook die vijf boeken voor R1500, of anderste die acht boeken voor R2500, is als koeriergeld ingesluit in Suid-Afrika. Zou je belangstel, kan je net pastoor Rika my vrou WhatsApp 0722-367-124 of ga naar mijn webtuiste https://jaffashua.co.za. Ons vind jezelf ons in die volgende instanties of groepen nie, enige messiaanse groepen, die Israelvisie groepen, die Hebrew Roots Movement of die Sacred Name Movement nie. Ons nie verwant aan enige kerk, denominatie of organisatie in die wereld nie. En teendeel is ons net een eindtijd bybelstudiegroep wat functioneert in die geopenbaarde woord. Volgens de Restoration of the Original Sacred Name Bible, de Rotterdam version is die wat verbannen is in die wereld, die 10 letter oorspronkelijke antieke Hebreeuwse alfabet, glo ons dat die naam Jesus is in werkelijkheid Joshua, die naam van de Heere Jesus in werkelijkheid Jafashua, die naam van God is Elohim, die naam van de Heere is Jaffa, die naam van de Heilige Geest in werkelijkheid die Ruach HaKodesh. Ons vind onszelf ons met die denkwijze van christenen nie, want ons is Jafiste. Kom ons prijs saam, halleluja. Ons eer die Vader Jaffa, ons eer die vir die voorrecht vanmorgen, dat ons die kinders genoem mag word, dat ons Jafiste genoem kan word. Paulus kom en hy sê, ek skaam my nie vir die evangelie van Jafashua nie, want is een kracht tot redding vir elkeen wat gloor. Vanmorgen vir ons wie Jafiste is, vir wie hy hierdie woord kom oopmaak het, ons skaam ons nie daar oor nie. Het is voor ons een groot boonatuurlijke voorrecht en een geleentheid wat u voor ons gegeven om jezelf aan elke een van ons te komen openbaar, zodat ons in een verloren wereld licht kan wees wat skyn, vars brood, vars water en vars zout, en dat dier ons dat ander tot een keer kan komen. Zelf die woord vanmorgen, geef ons ontvangbare harte in die mooie naam van Jafashua, die naam boe elke ander naam. Halleluja, prijs die naam van Jafashua. Wij welkom bij ontbijt met prof Hannes. My gebed is vanmorgen dat Jaffa sy woord weer in ons harte gaan sien. Na die eindoordeel oorhandig die sien weer die koninkrijk aan sy vader. Joch. Ons het nou gesien, gisterochtend ons afgesluit met die skrif, maar elkeen wordt opgewekt in sy eie orde as eersteling Jafashua, daarna die wat aan Jafashua behoort bij sy komst of bij die wederkomst. Nou gaan ons vanmorgen verder lees, vers 24. Nou word jy jou seatbelt vastmaak, of soms twee seatbelts vastmaak. Nou hierdie is een openbaring wat Jaffa vir my gegee het, terwijl ek een morgen in een kerk gesit het, in een dienst. En voor die dienst sit ek my Bijbel en lees, 1 Korinthe 15:24, en ek lees om, en ek het in my sak een potlood, en soos ek om lees, sal jy sien, as ek so maak, ek sê die Seun, die Vader, skryf ek dit in op die plekke waar jy dit gaan hoor, en skielik gaan hierdie hele skrif vir my oop. Kom ons lees. Nou, nadat die ongoddelike dooies ook nou opgestaan het, en voor die wit troon oordeel verskyn in Openbaring 20 vers 11, sê hy, daarna kom die einde. Daarna kom die einde. Maar wat die einde? Ek dacht aan die slag van Armageddon het plaasgevind. Die aarde is versmelt, die water is teruggekeer. Die wit troon oordeel het plaasgevind. Ja, daarna kom die einde. Die einde aan wat? Wat sê jy? Wanneer hy die Seun. Jy sê, hoekom ek vir jou die Seun so sê, in hakies of die Vader, is dan, hy sê net hy. En vir eeuwe het ek hierdie skrif gelees, ek sê nou eeuwe, het voel so, vir die jare en jare wat ons die Heere gedien het in die kerke, en die kerke het nooit vir ons verduidelik nie, want hulle het self nie verstaan nie.
dan sê hy, daarna kom die einde. Wanneer hy, dis die seun, Jahashua, die koninkryk aan Jaffa, sy vader, oorgee. Onthou wat het gebeur. Wat het Jahashua gesê toe op die aarde was? Aan my behoort alles in die hemel, hemele en op die aarde. Wat het gebeur met die seun? Hy het alles ontvang. Die profesie, Jesaja 9 vers 5, want een kind is vir ons gebore, is kind, is Jahashua. Die seun is gegee, die heerskappy is op sy skouers. Die heerskappy is waar? Ek hoor nie, die heerskappy is waar? Op die seun se skouers. En die seun word genoem wonderbaar, raadsman, sterke Elohim, vredevors, tot aan die volending van die wêreld. So wat het die seun gevang, ontvang? Alles van die vader. Dis hoe die Bybel sê, julle bid en julle ontvang nie, want julle bid verkeerd. Want ons bid net, en ons sê in die naam van Jahashua, of in die naam van Jesus, verkeerd. Hy sê, alles wat julle die vader in my naam vra, jy moet die vader vra in die seun se naam. Hoekom? Want hy het dit alles, die mag en die autoriteit, vir die seun gegee. En daarom sê Jahashua, vir sy apostels, daar in Matteus 15, hy sê, gaan dryf duivels uit, gemaak siekes gesond. In wat? In my naam. Hoekom? Van dit wat ek van die vader ontvang het, gee ek vir julle. En voor hy in die hemel opvang, sê hy, dit wat ek ontvang het, gee ek vir julle. Julle sal doen wat ek gedoen het. En groter dinge. Hoekom? Van die autoriteit van die vader wat in hom is, het hy aan die bruid gegee. Nou gebeur hier ding. Nou gaan hy hierdie autoriteit wat hy ontvang het, gaan hy aan die vader teruggee. Luister wat sê. Daarna kom die einde, wanneer hy die seun, die koninkryk aan die vader, Jaffa die vader, oorgee of teruggee. As hy dus die seun, alle heerskappy en alle gesag en mag vernietig het. Sê vir my, het hy alle gesag en mag vernietig? Het Jahashua aan die kruis nie alle gesmag en gesag vernietig nie? Natuurlik het hy. Maar as een iets wat hy nie oorwin het nie, dis wat die Bybel sê. Nee, ek nie. Excuse. Jammer. Hy's 'n koue liggie in die ateljee. Maar as een iets wat hy nie oorwin het nie, hy sê, daarna kom die einde, wanneer hy die seun, die koninkryk aan Jaffa, sy vader, oorgee, as hy die seun alle heerskappye en alle gesag en mag vernietig het. Want hy, die seun, moet as koning heers, dis nou vandag, totdat hy die seun al sy vijande onder sy, die seun se voete gestel het. Ek het dan gedag aan die kruis het hy klaar elke vijand uitgeklaar. Nou die kerk het ons so geleer. Die kerk het ons geleer. Daar is niks meer vir Jesus om te doen nie. Hy het die duivel en sy magte en sy demone en allemaal uitgeklaar. Nee, dit is so. Maar daar is een vijand wat hy nie oorwin het nie. Wat sê jy prof? Oh, dit staan voor my geskrywe. Of so nie kan ek die Afrikaans lees nie. Vers 25, want hy die seun moet as koning heers, totdat hy die seun al sy vijande onder sy, dis die seun se voete gestel het. Wat sê vir my, in vers 27, vers 26, die laaste vijand wat vernietig word, is die dood. Hy wat? Die laaste vijand wat vernietig word, is wat? Die dood. Maar hy het dan die dood oorwin. Hy het die graf, die dood, en dan kom die ouens en sê, hy het die graf, die dood en die hel oorwin. Hy was nie na by die hel nie, man. Die hel bestaan nog nie eers nie. Hy het die graf en die dood oorwin. Het hy die graf en die dood ontwin? Ja, Openbaring, hoofstuk 15 vers 52, 53 sê,
Dood was jou angel, doodryk was jou oorwinning. Hy het hulle oorwin. Nee, hy het nie. Want dan zou die mensen niet gesterf het aan COVID vandaag. En al van die laatste 2000 jaar sterf mensen. Kan je denken hoe so die aarde gelijk het as mense nie gesterf het nie? Hy het die geestelike dood oorwin. Dit wat Adam en Eva geestelik verloor het, het hy oorwin. Maar die fysische dood het hy nie oorwin nie. Anders kan ek in my Bybel lees nie. Want as hy die fysische dood oorwin het, hoekom sal mense dan sterven? Dan kan het ek mos nie nodig om te nauwgezette lewe in heilig maak nie, want dan gaan ek mos nou vir altyd op hierdie aarde bly. Jy sien, hier staan een verborgenheid. Die laaste vyand wat vernietig word is die dood. Functioneer die dood vandag in 2021? Natuurlijk. In elke opsig functioneer die dood. Ga naar die begraafplaatsen toe. Daar is van sulke klein kussies tot mense wat 100, 110, 115 jaar oud is, wat geleef het. En die feit dat daar grafstene is, wat sê born, died of death, rest in peace, sê vir my dat die dood functioneer nog steeds vandag. So die laaste vyand is nie vernietig nie. Eers wanneer die laaste vyand vernietig is, namelijk die dood, dan sal die Seun alles aan die Vader teruggee. Die mag en gesag. Vandaar sal nie sonde nie. Die duivel is in die hel. Die dood en die doodryk is in die poel van vuur. Kyk wat sê. Die laaste vyand wat vernietig word is die dood. Vers 27. Want hy die Seun het alles aan sy voete onderwerp. Maar wanneer hy die Seun sê dat alles onderwerp is, jy moet nou mooi luister, jy moet jou seatbelt vastmaak, is dit duidelik dat hy die Seun uitgesonder is, wat alles aan hom die Seun onderwerp het. Verstaan jy wat staan daar? Daar is een ding wat nie aan die Seun onderwerp is nie. Wat is dit? Ek hoor nie mooi nie. Die dood. Die fysische dood is nie onderworpe aan die Seun nie. Hy het nie aan die kruis van Golgotha oorwinning behaal oor die vleeslike dood van die mens nie, want hy self het gesterf aan die kruis. As hy die dood oorwin het in die doodry, die fysische dood ook, kon hy nie op die kers, kon hy dan nie gesterf het nie. Of kom ek sê het anders om, as hy het gesterf, afgedaal in die doodry, en as hy die fysische dood oorwin het, kon nie een mens van daar al weer gesterf het nie. En tot vandag toe sterf daar mense, want hy sê in vers 27, want hy die Seun het alles aan sy voete onderwerp. Wanneer hy die Seun sê, dat alle onderwerp is, is dit duidelik dat hy die Seun uitgesonder is van alles wat aan hom onderwerp is. Kom ons lees nou vers 28. En wanneer alles aan hom, dus die Seun, onderwerp is, dan sal ook die Seun self hom onderwerp aan die een. Wie is die een? Die Vader. Wat alles aan hom, die Seun, onderwerp het, sodat Jaffa, die Vader, alles en allemaal kan wees. Kan jy Afrikaans lees? Hierdie is nie Grieks of Portugees of Hebreërs nie. Hierdie is gewone plain Afrikaans. Ons moet net waar hy sê, hy in hom, moet ons kan sien wat staan in hakkies. Ek lees weer vers 28. En wanneer alles aan hom, dus die Seun, onderwerp is, dan sal ook die Seun hom onderwerp. Die Seun is nie aan die Vader onderworpe nou nie. Hoekom nie? Want hy het alle gesag en mag. In watter naam dryf ons duivels uit? In die naam van die Vader? Nee. In watter naam dryf en maak lê ons hand op die siekes? In die naam van die Vader? Nee, want die Vader is 'n titel.
Maar wanneer hij komt en hij zegt dat alle mag is in die naam van Yahshua. Leg je handen op die ziekers in die naam van Yahshua. Drijf duivels uit in die naam van Yahshua. Dat is waar daar staan. Vers 28. En wanneer alles aan hom dus die seun onderwerp is, dan zal ook die seun zelf hom onderwerp. Aan die een, dus die vader, wat alles aan hom die seun onderwerp het. Zodat Jaffa die vader alles en allemaal kan wees. Luister wat sê in vers 29. Anders wat zal hulle doen? Dus die mensen, dus ons. Anders wat zal ons of hulle doen? Wat hulle vir die dode laat doop. As ons vir die dode laat doop, in die tijd van Yahshua was daar rituele waar sekere okkulte hulle vir die dode laat doop het. Maar hier het ook betrekking op ons, as bruid. Ons het ons nie vir die dode laat doop nie, laat onderdompel nie. Ons het die skrifte dat ons begrawe is en opgewek is. Anders, wat zal hulle doen wat hulle vir die dode laat doop? As die dode geheel en al nie opgewek word nie, waar is die ouds wat ook gesê, daar is nie een opstanding van die dode nie. Dis ook om baie mense nie aan die wederkomst glo nie, want hulle glo eindelijk nie aan die opstanding van die dode nie. Anders, wat zal hulle doen wat hulle vir die dode laat doop? As die dode geheel en al nie opgewek word nie, het sy as bruid of het sy as sondaars wat voor die rechterstoel van Jaffa gaan verskyn? Waarom laat hulle nog vir die dode doop? Dis die vraag. As daar sataniese ouens is, okkulte is, wat hulle vir dode laat doop, en hierdie ancestor spirits en hierdie ouens, wat terwille van die ancestor spirits hulle laat doop en al die goed, waarvoor sal hulle dit doop, as hulle nie geglo dat daar een opstanding van enige dode is nie? Maar ek dank Vader Jaffa, die rede dat ons, en dis nie doop nie, geonderdompel is, is omdat die ou mens van sonde begrawe is, en die nieuwe mens in Yahshua opstaan. Ek wil hier nooi, vat hierdie gedeelte, en gaan lees dit op jou tyd, woord vir woord vir woord, maar vat weer nog een seatbelt saam, want jy gaan weer uit jou stoel uitval. Kom ons bid saam. Baie dankie vanmôre Vader, dat u pertinent met ons as bruid praat en bevestig. Dit is bevestiging op bevestiging op bevestiging, dat daar een opstanding van die dode is, dat ons twyfel in geen mate nie, maar ons weet, dat ons weet, dat ons weet, dat daar een opstanding van alle dooies gaan wees. Ek wil bid en vraag, Vader, as ons dan nie in die lewe is, as jy kom en as die dood eerste by ons gaan verby kom, laat ons in u sal sterwe, en laat ons weet dat ons onmiddellik deur die doodryk het stap in die paradys in, en dat ons vlees opgewek sal word in een verheerlikte liggaam. Hou ons vas en laat die woord funksioneer deur ons, maak van ons werkbare instrumente tot eer van die bonatuurlijke naam. Ons bid het in die mooie naam van Yahshua, en ons eer u daarvoor. Halleluja. Maranatha, Yahshua kom weer, laat het so wees.